Ag, is lekker as julle kindertjies weer hier kom voorsit. Mis net vir Milan wat daar agter sit. Milan, is jy kwaad vir my? Hoekom sit jy nie voor nie? Kom. Ons gaan vanmôre met die kinders en ek het nou 'n eksperiment wat ek hoop gaan werk vanmôre. Mimi twee appels saamgebring. Maar voor ons by die eksperiment gaan kom, kom ons sing eers 'n kinderlied saam. Jesus neem ons kleine kinders. En ons sing dit vanmôre saam met ou oom Jan de Wet wat saam met sy kinders, die lofkleuters, het hy die lied opgeneem. So kom ons sing vanmôre saam met hulle die liedjie. Jesus neem ons kleine kinders met 'n hart vol liefde aan. Niemand mag dit ooit verhinder dat ons vry na hom toe gaan. Loof die Here, loof hom almal. Halleluja, amen. Jesus hoor ons swak gebede waar ons ook op aarde gaan. Dag of nag, ons weet verseker dat ons nooit alleen sal staan. Loof die Here, loof hom altyd. Halleluja, amen. Jesus gee aan ons sy seën, lei ons op die regte pad. En ons weet dat hy ons liefhet, hy het self ons hand gevat. Loof die Here, almal, altyd. Halleluja, amen. Wat is hierdie? Appels. Wie van julle hou van appels? Hou julle van appels? Nie van appels nie. So 'n paar van julle hou van appels, 'n paar van julle hou nie van appels nie. Wie van julle weet wat se soort appel is dit? 'n Groen appel, maar hy het 'n spesifieke naam. Mens kry verskillende groen appels. 'n Granny Smith, ja. Hulle is so bietjie suurerig. Julle kinders hou gewoonlik nie van nie, alhoewel julle hou van suurwurms en alles wat suur is, behalwe as dit kom by appels, dan hou julle nie van suurappels nie. En dan kry jy mense heerlike lekker ander groen appel wat hulle praat eintlik van 'n Golden Delicious. Hy is so bietjie soeter. Hy is eintlik lekkerder om te eet. Nou ek hoop my eksperiment gaan vanmôre werk met julle. Want lyk hierdie appels vir julle dieselfde? Wel, feitelik dieselfde nie. Albei is groen. Hierdie is 'n bietjie donkerder groen as hierdie een, maar hulle lyk dieselfde, amper dieselfde grootte. Dink julle is dieselfde binne? Dink julle is nie dieselfde binne nie? Hoekom nie? Wat een is anderste? Wat in hierdie ene? Wat's fout met hom? Wat gaan anders wees met hom? Hy het 'n klein brein. Hy het 'n klein breinmerk. Ja, goed, hy het so hier met hier het ook 'n merkie daarso. Daar het ook so 'n klein merkie daarso. Dit moet so 'n bietjie soos wat hulle stamp in die pakkies. Maar hoekom dink julle gaan daar anders wees? Wat verskil van hulle? Nee, maar is al twee Granny Smiths. Kom ons hoop my eksperiment werk. Kom ons net hierdie stingeltjie afval dat hy makliker kan sny. En dis nou hier waar die kinderpreek of val of staan. Tot sien. O nee, hy val. Nie heeltemal nie, maar. Wat is fout met hom? Hy is blou binne. Nee. Ja, lyk nou nie heeltemal so lekker nie. Mens kan dit dan nie vooraf sê as jy nou nie weet nie, nee. Kyk daarso. Mens kan nou nie weet vooraf nie. So hierdie appel het iets oorgekom wat hy blou is binne, nê. Kom ons kyk hoe lyk die ander ene. Hy lyk mooi. Wie van julle wil 'n stukkie appel hê? Dink jy hy is vrot? Ja. Ek dink hy is heeltemal vrot nie, maar hy is nou net nie so mooi soos die ander ene nie, nee. Wat wil hierdie gedeelte vanmôre vir julle leer? Lyk ons mense amper almal dieselfde. Ons almal het 'n kop en ons almal het hare en ons almal het oë en ons almal het neuse en ons almal het monde en hande en voete hier en daar. Ons lyk daarom. Jy sal nou sien as jy 'n mens sien, as jy nou 'n mens daar sit en jy sit 'n leeu daar, gaan jy weet wat 'n mens is, nê? Nee. So ons mense het daarom so min of meer dieselfde. Maar is ons almal hier binne dieselfde? Nee, ons verskil. En dit is ook geldend vir wanneer dit gaan oor ons geloof, nê? Nee. 'n Mens kry mense wat goed is, wat vriendelik is, wat mooi dinge doen. En mens kry ook mense wat slegte dinge doen. Wat bietjie vrot is, soos hierdie blou appel. Nee, wat dan nie so lekker lyk om te eet as die ander appel nie. Sal jy proe? Proe dieselfde, nee. Ja, dis eintlik maar net 'n bietjie koekleersel wat ek daar ingespuit het. Ek kon nie 'n vrot, regtig 'n vrot appel kry want dis eintlik die idee gewees om 'n vrot appel, toe het ek maar gedink as ek bietjie koekleersel insit, maar ek dink die boodskap wat ons uitkry is, ons kan die buitekant raak sien. Ons kan die buitekant raak sien. Maar ons kan nie die binnekant raak sien nie. Ek kan na Kara kyk, ek sien haar buitekant raak. Maar ek kan nie binne aan haar raak sien nie. Ons het iets ontmaak, mense het iets gemaak wat jy binnekant kan sien. Wie van julle weet wat dit is? Jesus kan binne sien, nee. Jesus kan binne in ons harte sien. En daarom sê die Here ook vir ons, ek sien jou hart raak. Die stuk wat ons vanmôre gaan saam lees as gemeente is Jesaja 58. En die Here praat met Jesaja, deur Jesaja, en hy sê vir die mense, sê vir die mense, dat daar's iets fout in hulle lewe, hulle moet iets regmaak, hulle moet iets verander. En dan vra die mense, maar ons vas, en ons bid, en ons gaan tempel toe, en ons doen al die dinge, hoekom hoor die Here ons nie? En dan sê die Here vir hulle, dis omdat julle harte nie reg is nie. Dit hier binne-in is nie reg nie. Dit maak die verskil. En die Here sien ons harte raak. En wat ek vanmôre vir julle wil leer, is om te sê, al lyk 'n mens mooi van buite af, moet ons ook wees mooi van binne af wees. Ons moet ook na ons harte kyk. Ons moet die Here toelaat om deel te wees van ons lewe, sodat hy deur ons lewe kan leef. Is dit reg?